Twee identiese metaalsfere, P en R, op geïsoleerde staanders dra verskillende ladings. Die sfere word in kontak gebring en dan weer geskei. Indien die lading op sfeer R na die skeiding Q is die lading op sfeer P na die skeiding? Die korrekte antwoord is A, Q. Kom ons sê die lading op P is minus 2Q en die lading op R is positief 4Q. Nou raak hulle aan mekaar en word weer geskei. Wat doen ons? Die finale lading gaan gelyk wees aan die lading op P plus die lading op R en ons deel dit deur 2, want daar's twee sfere. Die lading op P is minus 2Q plus die lading op R is plus 4Q, so ons gaan net 4Q bytel en ons deel dit deur 2. Minus 2 plus 4 gee vir jou 2, so 2Q gedeel deur 2, die nuwe lading is met ander woorde positief Q. So die lading op P is nou positief Q, die lading op R is positief Q. So, wat sien ons? Die ladings is identies in grootte en hulle is ook identies in teken. En dis hoekom as ons weet dat R se lading na die tyd plus Q is, dan weet ons P se lading gaan presies dieselfde wees.